week en ek is opgewonde oor wat die week vir ons inhou. Ek glo dat dit wat ons president gister gesê het vir jou goeie nuus is, dat jy dat jy bly is oor wat ook al die bedryf is waarin jy is, dat dit oop gaan. Ons is verseker verlig oor die verbod op geestelike bymekaarkomste wat nou opgehef is, dat ons 50 is wat saam mag kom, maar net omdat ons dan, dit gee vir ons moontlikhede, nee, dit gee vir ons die moontlikhede van klein groepe, dit gee vir ons moontlikhede van bandoefeninge wat ons nie mag gehad het nie, allerhande moontlikhede wat op hierdie maniere vir ons geskep is. En ek weet nie, ek en Frans was nog besig om te gesels wat ons dit sal doen. Op hierdie stadium neig ons daarna om die eerste Sondag in Augustus 'n buitelugdiens te hou. Ek dink dit gaan 'n groot geleentheid wees. Ek hou daarvan om, as ons ietsie doen, dan doen ons dit verantwoordelik, maar ons doen dit, ons gaan ook groot, en dit voel vir my, met 'n buitelugdiens sal ons groot kan gaan, maak ons weer die hele parkeerarea by die kerk vol, ons het die musiekgroep daar, ons het goed vir die kinders, ons het koffie wat ons saam drink, dit voel vir my amper soos 'n reunie. Kenners sê, dit is dalk ons laaste vlaag wat ons nou deur is, ek wil dit regtig glo, en ek wil dit regtig glo dat ons dan nou vir oulaas so buitelugdiens gaan hou, vir 'n laaste keer so buitelugdiens gaan hou, en dat die president gaan sê oor 2 weke, dat ons 100 is wat by mekaar mag kom. Ek is ook bewus daarvan dat daar tans al hoe meer mense in ons gemeente, in ons gemeenskap is, wat COVID het, wat in die hospitaal is, in die ICU is, en ons bid vir hierdie persone, en ons wil deel wees van die oplossing, en ons glo Jesus is die oplossing, die krag van sy woord, en die krag van sy bloed is die oplossing, ons glo ook in die krag van die mediese wetenskap, en daarom moedig ons mense aan, om dokter toe te gaan, hospitaal toe te gaan, as dit nodig is, maar ook om die nodige voorsorgmaatreëls te tref. Nou, ons is besig om te gesels oor hoe om God te beleef en sy wil te doen, maar ek wil daarom net eers vir almal op hallo sê, tjoe, ek sien ons is 'n lekker groepie hier so vanoggend, en Bennett en Wilma en Koos en Jeffrey, ek sien joh, -5, mag ons nooit weer klaar dat het koud is by ons, en Jeffrey sê dis -5 daar by hulle, Piet, Gerard, Michelle, Elzabeth en die Veronica, Kathy, dis lekker om julle allemaal te sien en om die week so saam te kan begin. Nou, jy weet nou al, ons is besig om te gesels oor God se wil, hoe ken ons God se wil, hoe beleef ons God, hoe hoor ons sy stem, dis waarmee ons besig is. En vanoggend sê ons God openbaar homself, sy planne en sy methodes. Nou, ons behoort so die hele week dalk 'n bietjie korter hieroor te praat, oor God openbaar homself, sy planne en sy methodes. En die eerste gedeeltes wat ek vir julle wil lees, is sommer net gedeeltes waar God homself openbaar het, want daar's ietsie wat al hierdie gedeeltes in gemeen het. So ons begin by Genesis 17 vers 1, en dan lees ons daar, toe Abraham 99 jaar oud was, het die Here weer aan hom verskyn, so hy het 'n belewenis met God gehad, en dan begin God met die woorde, ek is God die Almagtige, lewe in my teenwoordigheid en wees opreg. Nou, God het dit vir Abraham gesê, toe hy vir Abraham gesê het, ek gaan vir jou nog 'n kind gee. Toe was Abraham al 99, sy vrou kort op sy hakke, hulle het nodig om te gehad om te hoor, ek is God, die Almagtige. Ek kan doen wat niemand anders kan doen nie. Dan Levitikus 19 vers 1, gaan oor die ontmoeting wat Moses met God gehad het. Die Here het vir Moses gesê, sê vir die hele gemeenskap van Israel, julle moet heilig wees, want ek, die Here julle God, is heilig. So God openbaar homself, hy sê, ek is heilig, en daarom moet julle heilig wees. En hulle het nodig gehad in daai stadium, om te hoor van God, dat hy heilig is. Maleagi 3 vers 6 tot 7, sê die Here, ek is die Here, ek verander nie. Daarom na geslag van Israel is julle nie helemaal uitgewis nie. Van die begin van julle voorvaders af het julle afgewyk van my voorskrifte. Hulle het my nie gehoorsaam nie. Die Here die Almagtige sê, keer terug na my toe en ek sal na julle toe terugkeer. So hy sê, ek is onveranderlik. En dan denk ek sommer aan daai gedeelte waar God sê, the Lord is gracious and compassionate, slow to anger, rich in love. Soos dis wie God is, hy verander nie. En dis ook om my vir Maleagi sê, ek het julle nie uitgewis, julle het al hierdie goeders gedoen wat verkeerd is,
ek het julle nie uitgewis nie, draai om na my toe en ek draai om na julle toe, dis hoe dit werk, ek verander nie, my hart teenoor julle verander nie. En dan die laaste een kom uit die Nuwe Testament, Jesus wat met sy disippels praat en eintlik met al die Jode wat daar staan praat, en dis my interessante gedeelte, eintlik praat Jesus oor die nagmaal en hy is amper eksplisiet in wat hy sê. Hy sê, ek is die brood wat lewe gee wat uit die hemel gekom het. As iemand van hierdie brood eet, sal hy vir altyd lewe. En die brood wat ek beskikbaar stel, is my liggaam. Dit doen ek terwille daarvan dat die wêreld kan lewe. En dan gaan Jesus aan, hy is baie eksplisiet. Hy sê, as julle nie van my lyf eet nie, my liggaam eet nie, die brood van my liggaam eet nie, as julle nie my bloed drink nie, gaan julle nie deel hê aan die ewige lewe nie. En dan sal jy sien, dis eintlik interessant, daar's Jode wat toe agter hom aangestoot het, of aangeloop het, en toe Jesus dit sê, toe neem hulle aanstoot, toe sê hulle soos, ach, hierdie is bietjie uit ons gemaksone uit, en hulle het omgedraai en weggestap. En toe vra Jesus vir Petrus, mag jy nie ook wegstap nie, en hy sê, Jesus, ek weet dat u, dit is die waarheid wat u sê, ek weet dat u werklik die brood is wat lewe gee. Nou die rede hoekom ek dit vir jou sê vanoggend is, God openbaar, God, ons leer ken God, maar ons leer ken ook sy karakter. Ons leer ken ook wie hy is. So hy sal dikwels, wanneer hy met ons praat, praat hy met ons oor wie hy is. En dis die beginpunt. En hy ontmoet ons waar ons is en sê vir ons iets oor sy karakter. En as ek dit vanoggend vir jou sê, en jy weet wat in jou lewe aan die gang is, dalk is jy hartseer vanoggend, dalk is jy bang vanoggend, dalk is jy opgewonde vanoggend, dalk is daar dinge wat jou bekommerd maak vanoggend, dan wil ek vir jou sê, soek die aangesig van die Here, maar soek dit ook so, en dis wat ek nou saam met jou gaan bid, dat jy vir God vra, Here, openbaar u self aan my, dat ek nou dit beleef wat u beleef. Een van die woorde wat God homself meer openbaar, wat ek sommer net vanoggend op my hart voel, wat ek met jou wil deel, ek het dit iewers in 'n diens ook gedeel, is die woord toevlug. Die Bybel sê vir ons, en dis in die ou Afrikaanse vertaling, God is vir ons 'n toevlug. Nou, 'n toevlug is 'n plek wat, daar was sekere stede gewees in Israel, wat as jy per ongeluk iets verkeerd gedoen het, as jy per ongeluk iemand doodgemaak het, of as jy per ongeluk iemand te na gekom het, en jy het nodig gehad om te vlug, kon jy in hierdie toevlug gaan bly, kon jy in 'n toevlugstad gaan bly, en in daai stad mag die persoon nie jou vervolg het nie. En ek dink net vanoggend daaraan, aan daai veilige wegkruipplek, 'n toevlug, wanneer ek bang is, wanneer ek onseker voel, is God vir ons 'n toevlug. En God sal altyd sy karakter vir ons openbaar. So dalk is daar iets op jou hart vanoggend. En ek meen, ons praat nou baie van ons wat God gee, deel sy planne met ons. En God gee vir ons opdragte en hy wys vir ons wat om te doen. En dit is so. Maar God ken ook jou hart en hy ken die begeertes van jou hart vanoggend. Hy weet wat jy nodig het vanoggend. En daarom wys hy sy karakter vir jou vanoggend. Ek glo dit. Ek wil vanoggend saam met jou bid. Daar waar jy is, maak jou oë toe. En nou doen ons net 'n gebed saam, net om te bely wie God is en wie hy vandag is. Here, ons is so bewus van wie u is. U sê u is vir ons 'n toevlug, 'n veilige vesting, 'n rots, 'n plek by wie ons gaan wegkruip, Here. Here, u is ons banier wat ons kan hoog swaai, is ons oorwinningsvlag, Here. Jesus is die brood wat lewe gee, is die goeie herder. Is ons vriend, is ons vader, is ons trooster. Is hier, Here. Here, en ons wil vanoggend kom vashou aan dit wie U is. Ons wil dit vanoggend kom glo. In wat ook al die omstandighede is, Here, wil ons daai woordjie wat ons vanoggend oor u karakter beleef, Here, wil ons kom bely en sê, ons glo dit vanoggend. Here, ons glo dat u kan doen wat u sê u kan doen. Ons glo dit vanoggend, Here. Here, ons wil ons denke daar volgens aanpas. As daar vandag gedagtes oor ons pad kom wat nie in lyn is met u karakter nie, as ons dink dit is onmoontlik,
as ons dink dit gaan nie gebeur nie, as ons dink daar is nie 'n hoop nie, daar is nie 'n uitkoms nie, daar is nie vir my beskerming nie, ek is uitgelewer. Here, dan wil ons gedagtes kom aanpas om te sê, die Here sal my beskerm. Die Here is my uitkoms. Die Here is die een wat my dra. Here, ons wil vertrou dat U is wie U sê U is en ons wil U gehoorsaam. En dan weet ons, Here, sal U vir ons die weg wys. U sal vir ons die weg wys om te gaan. Here, ons wil U ken en U beleef deur hierdie verhouding met U. En ons wil met ons hele wese weet dat U is wie U sê U is. Here, dankie dat ons aan U kan vashou. Met 'n volle versekering, Here, vandag. In alle omstandighede, Here, dat U vir ons dra en dat U vir ons hoop gee. Ons loof U naam, ons Koning. Amen. Mag jy 'n wonderlike week hê wat voorlê en mag jy werklik die seën van die Here beleef.